gemengde getalle en onegte breuke. As ons van gemengde getalle praat, dan praat ons van 'n heel getal en 'n breuk wat langs mekaar staan. So hulle is gemeng. Dis twee verskillende goed wat by mekaar gegooi word. Dis 'n gemengde getal, 'n heel getal en 'n breuk by mekaar. Ek gaan vir jou 'n prentjie wys van hierdie. Daar's 'n hele en daar's 1 kwart. Hoe het ek nou geweet ek moet my hele ook in kwarte deel? Want dit is mos nou wat hierdie gemengde getal vir jou wys. Jy kyk na hierdie noemer hieronder. Hy wys vir jou ons werk met kwarte. So hierso is my hele. My hele bestaan uit 4 kwarte en daarso is my 1 kwart. So daar is hulle. En dan, as jy dit in jou boek gaan skryf, gaan jy mos nou nie prentjies teken nie. So jy gaan dan skryf 4 kwarte en aan hierdie kant 1 kwart. En dan sit ons hulle by mekaar. Nou as jy daai twee goed by mekaar sit, dan sien jy dat 1 en 1 kwart is eintlik dieselfde as 5 kwarte. 1 en 1 kwart bestaan uit 5 kwarte. Nou 5 kwarte noem mense onegte breuk. So juffrou sê soms altyd vir my kinders, die ding se kop is groter as sy lyfie. Dis nie 'n regte egte breuk nie. Daai teller is groter as die noemer. So dis 'n onegte breuk. Reg, kom ons kyk gou nog eenetjie. Daai is weer 'n gemengde getal. Met ander woorde, dis 'n heel getal en 'n breuk wat langs mekaar staan. Dis 'n gemengde getal. As ons dit in prentjies gaan teken, dan gaan hy nou min of meer so lyk. Daar's 2 heles. Hoe het ek nou weer geweet ek moet dit in vyftes deel? Want dit staan daar, né? Hierso kyk ek na die noemer van die breuk. Hy wys vir my in watter tipe breuk ek mee werk. So daar's 2 heles, 5 vyftes, 5 vyftes. En dan is daar die breekdeeltjie. So 1 vyfde gaan dan nou so lyk. En dan as ek dit in my boek gaan skryf, dan sê ek mos nou 5 vyftes, 5 vyftes, 1 vyfde, né? En ek plus dit by mekaar en dan kry ek 11 vyftes. So wat dit beteken is 2 en 1 vyfde bestaan uit 11 vyftes altesaam. Hierso is 11 vyftes. OK, en daai ding noem mense onegte breuk. Dan by hierdie een is weer 'n gemengde getal. Daai 3 is 'n heel getal en die half is my breuk. So as daai heel getal en 'n breuk langs mekaar staan, dan noem ons dit 'n gemengde getal. Reg, as ek dit in 'n prentjie vir jou gaan wys, dan lyk dit so. Daar's 3 heles. Ek weet nou ons werk met halwes, want dit staan daar. Daar is my 2, nê? So ek weet ek ons werk met halwes, so daar's 3 heles en elke hele bestaan uit 2 halwes. En dan by die breuk is dit mos nou 1 halwe. En as ek dit alles bymekaar sit, dan sien ek nou daai is 7 halwes. As ek dit in my boek gaan skryf, dan gaan ons sê 2 halwes plus 2 halwes plus 2 halwes plus 1 halwe. En dit almal saam gee vir my 7 halwes. Nou 7 halwes, sien jy daai kop is weer groter as die lyfie, die teller is groter as die noemer, 7 op 2, dis 'n onegte breuk. Reg. Nou, in plaas daarvan om nou daai lang metode te volg om nou 'n prentjie te teken en die goed uit mekaar uit te haal, kan jy dit soos volg ook doen. Jy sê 2 maal 5, so jy vat die heel getal en jy maal dit met die noemer en dan plus jy die teller by en dan gaan jy kry 14 op 5. So onthou nou, jy kon geskryf het 5 vyftes plus 5 vyftes vir daai 2 heles plus 4 vyftes, dan sou jy ook 14 op 5 gekry het, maar hier is net 'n vinniger manier. So jy vat jou heel getal, jy maal hom met die noemer en dan plus jy die teller by en dan kry jy ook sy onegte breuk wat by hom pas. Ons kyk nog eenetjie. Jy vat die heel getal, jy maal dit met die noemer en jy plus die teller by. So in hierdie geval gaan jy sê 5 maal 4 is 20 plus 3 is 23. So dan is dit 23 kwarte. So ja, jy kon gesê het 4 kwarte plus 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 3 kwarte, dan sou jy ook 23 kwarte gekry het, maar hierdie is net 'n vinniger manier. So kom ons kyk hierheen. Jy vat jou heel getal, jy maal dit met die noemer en jy plus die teller en jy kry jou antwoord. Reg, nou kan ons dit vir jou so ook gee. So ek gee vir jou 'n onegte breuk en dan moet jy dit gaan verander na 'n gemengde getal. So ons kan dit enige kant om vir jou vra. Nou as ek sê ek het 9 kwarte, daai is 'n onegte breuk, né? Dan moet ek nou gaan probeer uitvind hoeveel heles kan ek bou van daai 9 kwarte. Onthou 4 kwarte is 1 hele. Nog 4 kwarte is nog 'n hele. En dan bly daar nog 'n kwart oor. So met ander woorde, uit daai 9 kwarte kan ek 2 heles haal. So ek kan 2 keer 4 uit daai 9 uithaal en dan bly daar nog 1 oor ook.
So met ander woorde, as ek dit in 'n gemengde getal gaan skryf, dan gaan ek sê, dit is 2 heles en 1 kwart. So as ek het lees, dan sê ek 2 en 1 kwart. Dit is sy gemengde getal. Kom ons kyk gou hier eenetjie. So ek wil weet, hoeveel 5e kan ek uit 12 uithaal? Want 5 vyftes is 1 hele. Maar nou het ek hier net 5 vyftes, sê ek het nou 12 vyftes, so ek het baie. So as ek 5 vyftes daar uithaal, en ek haal nog 5 vyftes uit, want ek moes nou 10 vyftes uitgehaal, nê? Nee? Dan bly daar nog 2 vyftes oor. So hulle wys vir my dat 5 vyftes plus 5 vyftes plus 2 vyftes gaan vir my 12 vyftes gee, ja. So hoeveel heles het ek daar uitgehaal? Ek het 2 heles uitgehaal, want ek het 2 keer 5 vyftes uitgehaal, en daar het nog 2 vyftes oorgebly. So, as ek het in 'n gemengde getal skryf, dan skryf ek 2 en 2 vyftes, want ek het 2 heles uitgehaal, en toe bly daar nog 2 vyftes oor. Kom ons probeer nog een. So hierso het ek nou 11 halwes, so dis lekker baie, so nou moet ek gaan kyk, hoeveel keer kan ek 2 uit 11 uithaal? Met ander woorde, hoeveel heles gaan ek daar uithaal, nê? 2 op 2 is mos in hierdie geval 'n hele. So ek gaan hom 2, 4, 6, 8, 10 en dan bly daar nog eenetjie oor. So nou moet ek gaan uitvind, hoeveel heles het ek nou gemaak? 1, 2, 3, 4, 5. Ek het 5 keer 2 op 2 gekry. So dis 5 heles en toe bly daar nog 'n half oor. So dan gaan my antwoord wees 5 en 'n half. Dan sê, ek hoop hier het gehelp.